Hallo julle, ek staan hier in my kantoor net voor die groot lockdown en wil sommer net iets met julle deel. Ek wil begin met Filippense 4 vers 8 wat sê: "Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat mooi is, alles wat reg is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg en lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig." Ek vertel 'n storie van 'n ou Joodse rabbi, dink ek. Ek dink dit was 'n rabbi wat in die Holocaust onder Hitler gevang is en letterlik gestroop is van alles, en hy skryf hoe verskriklik dit is om alles te verloor, en op die ou end is hy weggestuur na die mees angwekkendste strafkamp, Auschwitz. Hy sê en daar verloor jy letterlik die laaste van jou identiteit, as jy nie 'n naam meer het nie, maar 'n nommer op jou arm opgeskryf word, en jy het nie meer 'n naam nie, jy is net 'n nommer. En hy sê hoe verskriklik dit vir hom was om te weet hy is nou niks meer nie. Niemand weet wie hy is nie, en niemand sal ook ooit weer weet wie hy is nie. En hy sê toe begin hy sommer net met na hierdie nommers kyk, en in die Hebreëse alfabet het elke letter 'n getalwaarde, en dit is nogal vir die Jode belangrik hoe sekere woorde sekere getalwaardes het as jy die letters se waardes optel. En hy begin te sommer hierdie vier syfers op sy arm bymekaar tel, en hy kom by 26, en hy is verheug want 26 is die totaal van die letters van die Here se naam in Hebreëus. En hy sê ewe skielik gaan daar lig op, en hy besef maar al het hy alles wêreldsgewys verloor en selfs sy naam, het hy nog nie vir God verloor nie, en is God sy identiteit. Julle, ons is in moeilike tye. Ons is gestroop van 'n klomp goed. Ons is ingekluister in ons eie klein Auschwitzies van ons huise vir 3 weke. En ons voel so gestroop van 'n klomp goed en ons weet nie hoe ons dit gaan kan handle nie. Maar een ding weet ons, en dit is dat God se naam op ons harte geskryf staan, en dat ons naam in sy handpalms geskryf staan, en dat ons weet hy saam met ons in hierdie ding. Sterkte vir die 3 weke, al het jy alles verloor en al voel jy bietjie identiteitsloos en alleen daar waar jy is, God is by jou, sy naam is op jou geskryf. 'n Mens kan alles verloor, maar daar's een ding wat niemand ooit van jou kan wegvat nie. En dis jou houding wat jy het in moeilike omstandighede. En jy kan hierdie houding kies. Kom ons kies om alles wat mooi is en eerbaar is en reg is en prysenswaardig is te bedink in hierdie tyd. Omdat ons identiteit lê nie in wat met ons gebeur nie, maar in wie God vir ons is. Blessings vir jou.